om te sê ek het die bykste diens gekry by Sit & Kaas spesiaal van die wet af. Eintlik almal, maar hy's by Oogappel. So dankie vir alles en julle geduld en dit was regtig amazing diens. Baie dankie. Het in 3 dae afgehandel. So eintlik minder as 3 dae. Eindelijk ja, dit was 5 diens. Ja, dit was uitstekend. Baie dankie vir die moeite en die kar lyk pragtig. Yes. Assai.